Right, so, canola. Jy weet, hy het sy eie uitdagings, nee. En gewoonlik, as jy moet inkom met die spuit en jy moet nou spuit, dan reën het. Okay? So, daai drone gaan vir die moeilikheid oplos. Praat met Olof, gaan my gou 'n bietjie meer vertel, hoe werk daai storie en hoe gaan daai ding vir jou die moeilikheid in jou canola uitsort. Olof, hoe lyk dit? Kun jy, Chubby? Nee, wat doodstil rustig. Okay, vertel my gou vinnig voordat ons by die drone se goeders kom. As jy kyk na canola, wat is die issues waarmee die ouens gewoonlik sit op canola? Wag, Chubby, ons het 'n groot probleem hier die Oeverberg met die slakpille. Ons sukkel altyd om daar in te kom. Jy's in die nat seisoene waar die grondtoerusting nie kan inkom nie, dan kan die drones baie egalig het kom strooi. Hang my eers vas, want ons ek kom nou daar van bo af. Wil jy nou vir my sê hulle moet pille gooi vir slakke hier onder? Ja. Nee, definitief. Maar hoekom? Wat eet die slakke die plante of wat? Is gewoonlik so by die begin waar die canolas net so opkom en dan waar dit nou ook nou redelik nou waar die reenseisoen opkom, waar dit geplant het, dan waar as die grondtoerusting kan inkom nie, dan kom die drone daar in en hy strooi. Want ek het al gehoor wat ouens saam met die planters die slakpille doen, maar moet jy dan nou baie keer nog weer 'n opvolg ook doen? Korrek, ja. Dit is veral as hulle dit weer optel, as ons weer klomp slakke in die canola, dan en die is te nat, wat is die drone. Okay, en dan basies hoe werk hy dan? Jy het jou spreader dan en dan hoe hey, kyk, hoor nou hoe toet hy nou vir ons hier langs aan, hè. Jy het basies jou spreader op hom en dan hoe hoog vlieg jy dan met hom? Ek weet wat ons het laas gepraat op die as jy spat, dan vlieg jy op wat 30 meter of iets in hierdie koers. 30 meter, ja. Hoe werk dit dan met die slakpille? So die slakpille kan ons ook teen so 10 meter ook strooi. Dit is hy's 'n baie fyner, meer korrel granule. Ja. So ons het die spesiale augers wat ons juist vir dit het, wat daai tipe, ek dink is mos van 'n 5 kg per hektaar wat jy kan strooi. En ja, die strooier kom in 'n baie meer egaliger gordynvorm. Dit is nie van 'n strooier wat jou slakpille ook gaan stik en geskiet word deur die propellers. Okay, right. So dan kan ek nou as ek kan inkom, kan ek ten minste my slakpille uitkry en dan uit 'n spuitoogpunt uit. Wat se issues waarmee hulle sit? So ons sit met die canola sit ons met die Sclerotina swam, dit is met spuit by die 40% blom. Ja. So die drone kon daar so inkom. Weet net soos ek sê, die nat seisoen is dit amper 'n enigste manier hoe ons gaan inkom met die drone, ja. Nou okay, want kyk, is nie asof hulle dat ons dan nie produkte wat noodwendig geregistreer is vir daai nie. Yes. Nee. Maar jy kry hom dat dit daar's goeders wat 'n bietjie help vir dit sekere voorkomende maatreëls, is ek reg? Korrek, ja. So ons het ook 'n klomp soos op juist wat ons uit interlock of iets gooi, 'n lekker benattertjie wat ons ook kan bygooi en dat maak ook die spray pattern vir ons baie meer makliker vir die wind, want die wind nie kan wegwaai nie en die gif kan wegwaai nie. Okay, so dis nou vir die swamme, maar hoe lyk julle want jy sê julle sit 'n benatter dan nou ook by. Hoe lyk die penetrasie wat julle fisies kry? So die lekker ding is van ons is dat ons nie daai hersirkulasie kry van die dubbel blades nie. Ons het 'n een blade staal wat ons het wat help om te forceer. Asook jy kan ons die interlock ook bysit om daai spray patroon meer egalig te kry, juis in die winderige toestande wat ons kry hier so in die Oeverberg area. En in terme van insekte en daai tipe van goeters? So ons het die ruitmot hier op die canola en dit is ons spuit maar uit 'n insekdoder vir hulle, ja. En dan enige ander issues wat hulle dan het op die canola? So ons het ook die ruitmotte wat hier so in die canola verskyn en ja, dit is nog wel redelik, maar die insekdoders op hulle spuit en juist met die lekker penetrasie wat ons kan kry om onder deur daai blare te kom, want juist waar die motte uit die son uitkom, ons sit onder die blare en so aan. Ons kry redelik so amper daai tipe van 'n vortex ja, wat jy kry correct, op die einde van die dag. Dis hy. Okay. En as ek dan nou gaan met die drone om te begin, wat kry ek in so 'n drone as 'n starter kit, net nou maar so? Okay, so hier is nou jou voor nozzle configuration, dit is nou gewoonlik vir die boorde. So ons stel aan om die 2 nozzle te gebruik. Jy het jou 60 liter wat jy vir 'n upgrade kit kry waar jy die 50 liter as standaard is met jou high performance blades wat ook lekker help met jou penetrasie wat 'n bietjie meer die pitch help om die downforce op die canola te kry, ja. Okay, en dan uit die strooi hoogpunt uit, is nie een wat daaroor kan staan. Dan kry ek die strooier by en dan hier onder het jy 'n ander wat is daai? Die Realterra. Dit is dis die beste ding dink ek
wat op in die drone industrie op Ja. die oomblik. Wys my gou daar. So hierdie is ons 12 megapixel baie hoë kwaliteit, ekskuus, net 'n bietjie daar stof gekry by Nampo. So ja, hierdie is ons 12 megapixel kamera wat baie goeie foto's gee. So hy gee jou HD kaarte en asook jou 3-dimensionele profiel wat jy ook op die boorde kan gebruik vir. So jy vlieg hom eerste oor en dan na die tyd dan sê hy vir jou hoe lyk die grond en daai tipe van Ja, goeders. so hy het 3 stellings van 'n 30 meter, 60 meter en 90 meter. So laer wat jy gaan, hoe meer detail vang hy op wat hom 'n bietjie beter terreinvolging wat hy ook kan doen. En dan programmeer jy hom basies op die drone en dan vlieg die drone net volgens dit. Ja, en jy kan al jou obstacles, al jou kraglyne, jou bome, jou alles om die velde of in die middel van die velde kan jy ook uitwerk. So wat jy my wil sê is daai is amper versekering, né? Ja, dit is hy. Jy het reg daar sê. Uitstekend. Olof, dankie baie. Right, dit is Olof Berg. Ja, lieg nie. Olof Berg. Nee, hierso van Nikaf. Okay. So, nou weet julle, canola, insekte, slakpille en as jy daai Sclerotinia ten minste net so 'n bietjie shot wil gee van die kant af, dan weet jy hoe om dit te doen. Kry vir jou so ene, dan gaan jy nooit weer worry oor vassit nie. Dis nie wat Farm Spice af. Liedjie bo vir onder. Tot volgende keer. Groete.